Hallo almal, dis Wenika van Perfect Shea Cosmetics. Ek glo en vertrou dit gaan baie goed met julle almal en ek weet sommer julle almal het 'n lekker week agter die rug en ek glo julle is op veilig. Nou maar goed, soos ek op my vorige video opname genoem het, gaan ek nog 'n video opname maak in verband met ons spelsorgreeks. Julle, dit is wel die 24ste September bekend gemaak in Suid-Afrika. So ja, dis absoluut fantasties vir ons Suid-Afrikaanse klimaat. Daar's 4 stappe wat julle moet volg. Dit is jou gesigwas, dis jou serum, dis jou volgroom, jou dag en jou nagvolgroom, asook jou primer. Ek gaan julle stap vir stap verduidelik om te sê wat is die voordele in hierdie ongelooflike produk. Nou maar goed. Ek het natuurlik al reeds my gesig gewas, maar ek wil net gou vir julle wys. Ek wil net vir julle gou wys, dit is ons gesig vas. Dit is absoluut voordelig om jou gemering af te haal. Dis baie goed vir akne, jou poreë en natuurlik al jou merkies op jou gesig en dit voed jou vel ten volle. So daar is 'n Vitamiën C in, hoor. En nadat jou gesig gewas het, gaan jy oor na jou serum. Ek het al reeds alles opgesit julle, so ek verduidelik julle net stap vir stap wat julle moet doen. Die serum is absoluut weer eens so voordelig. Dit help natuurlik met al jou merk in jou gesig, gehidreerde vel en natuurlik jou gesig kom baie sagter voor met jou serum. Dit bevat natuurlik Vitamiën B3, so daar's cinnamide en glucosamine in die produk. Fantasties, hoor. En natuurlik, dit help met jou letsels op jou gesig, jou ou wonde, so as jy miskien op voorheen merkies op jou gesig opgedoen het, met tyd verbloem, dat soos jy kan sien, dit het tans nie baie goeie vaardiglik nie, maar jylle, dit is ja, alles met hormone te doen, en natuurlik met ons vieslike maskers wat ons deesels so dra vir hierdie corona, COVID-19. Nou maar goed, en natuurlik, die serum is absoluut so voordelig om jou gesig op te ferm te maak, so dat en set up. So ja, julle het gesien nodig vir Botoxie. Dankie Vader daarvoor. Dankie Shalom met haar wonderlike talent wat sy bekend gemaak het in Suid-Afrika. So dit is eers nodig om deur daai pyn en lyding te gaan. En ek is myself 'n lekker sussie, hoor. En natuurlik, die gesigroom bevat ook niacinamide en glucosamine. Ja, julle het wel 'n 30 ml, maar dit is glad nie nodig om baie gebruik te maak of van nie. Jy gebruik so minimaal daarvan en daai pikkie wat jy gebruik, versprei reg oor jou gesig, so weer eens 'n fantastiese voordeel. Natuurlik is daar 'n Vitamiën B3 in en dit help om jou gesig weer ferm te maak. Weer eens is nie nodig vir daai Botoxie, hoor. En dit help natuurlik om jou poreë te verminder, jou rooi merkies, jou akne en al daai goedjies. En natuurlik dit reguleer jou olieformaat op jou gesig en verbloem jou lyne. Julle, ek wil net gou terugkom op die poreë en natuurlik op die lyne. Diegene wat my ken weet ek is geneig wanneer ek konsentreer om te frons. So ek het 'n lyn hier begin ontwikkel. Julle, soos julle kan sien, dit is weg. Absoluut 'n bonus, nê? Nee. En aan my poreë, ek het poreë op my kin. Ja, ek het nog steeds en oor my neus, maar dit is soveel minder. Dit is amper weg. En soos julle kan sien, het ek rooi merkies ook. Ek kyk gou in die spieël. Hierso het ek rooi merke. Ek het hierse ook rooi merke. Julle, dit is amper so te sê weg. En ek gebruik dit nou eers 3 weke. Wonderlik. Rarig, is 'n fantastiese voordeel. En natuurlik die primer, julle. Dis absoluut baie goed vir anti-veroudering. Dit bevat 'n SPF 50 en natuurlik help dit jou akne. So ja, dit het my al reeds help. Ek het baie meer as hierdie gehad, hoor. Ek wil dit nie pyn om en natuurlik in my nek. So hierdie primer help ook so fantasties. So ja, julle gaan sien dit help met julle akne, dit help met jou om jou merke te verlig in jou gesig en dit natuurlik help met jou gewone vlekkies basies. En ja, julle, dit is glad nie nodig om baie onderlaag aan te sit nie. So ek gaan nou oorgaan na ons onderlaag toe of ons gemering sodat julle weer eens kan sien hoe ek stap vir stap dit doen. OK. Soos ek gesê het, gaan ons nou die gremering doen. Ek gaan julle stap vir stap verduidelik om dit ook natuurlik te doen. Eerstens gaan ek gebruik maak van my korrekter. Julle, dit is natuurlik weer voordelig vir jou merkies op jou gesig, jou pigmentasie
En ja, jy hoef glad nie baie te gebruik nie jylle. So jy gebruik so minimaal, ek wil net vir jylle wys, ek gaan dit onder my oog gebruik, aangesien, soos ek vir jylle gesê het, ek slaap vreselik sleg van dat ek COVID-19 gehad het, en deur Shallow Beauty, velsorgreeks, het my so baie gehelp, en my vel was verskrikkelijk droog, jylle, rarig ek vergroot nie, allemaal wat my geken het, gesien hoe my vel gehydreerd was, dit het rarig so baie gehelp, my vel het letterlijk begin afskilfer, so weer eens, een fantastische voordeel, dat hierdie product daar selfvertrouwe weer terug sit in jouself. Na jou karakter, soos ek gesê, jy kan gebruik op jylle merkies, maar ek verkies het nou vandag om net bietjie onder my oog te gebruik, want ek is domelik gedaan. So, ons gaan oor na die onderlaag toe, soos ek vir die vorige keer verduidelik het, jy kan het 4 keer of meer gebruik, en het hou 5 keer langer op jou gesig. Verspreid net ook evenredig oral steer jylle. Maak alles mooi toe, jylle hoef glad jy baie te gebruik nie. Ek weet, ek is genoeg om my fout te maak vir een of ander rede. En weer eens, ons producte word nie op dele getoets nie, so ja, dit is cruelty free. En natuurlijk is daar serum in, as ook een anti-veroudering. Soos dat jylle nou alles opsit, maak seker, jy sit dit op elke plekkie, moet nie vergeet van jou nekkie jylle, en om daarom eers die primer aan te sit, voordat jylle gebruik maak van die grimering. En natuurlijk is dit waterdig. Weer eens jylle nog een fantastische voordeel. Moet nie vergeet van jylle oë nie, ek weet ek vergeet baie keer om ook te concentreer by my ooggedeelte. Soos jylle kan sien, my rooie merkies is amper weg. Kyk, even my acne. Ja, nou kan jylle vir jylle sal sien, hoe dek dit? Ek is een typische voorbeeld van die product, of jylle te wys wat dit doen, aangesien ek huidiglik een acne probleem het, maar soos ek gesê het, dit is my pleinwag net oor die masker wat ek dra en natuurlik my hormone. Maak seker alles is uit reg by julle oë ook, en soos ek die vorige keer gesê het, dit is nie nodig om baie aan te sit nie, omdat hy so high in coverage is, hoor. Dit lyk goed, nee. Nou, na my onderlaag en my corrector wat ek gebruik het, gaan ek oorgaan na my poeier. Dit is maar net om jou onderlaag te set. En asseblief julle, dit is glad nie nodig om baie gebruik te maak van nie, want jy wil natuurlijk die natuurlijke look of natuurlijke voorkoms sien, nee. So jy gebruik net so bietjie. Sien julle, jy gebruik net so bietjie. Dit is ook maar net om jou poeierkie te set. Moet nie vergeet van jou nek nie, weer eens, nie nodig om baie te gebruik nie. En ons product is ook baie goed vir sensitieve vel jylle, vir olierige vel, een droe vel en natuurlijk een gecombineerde vel. En soos jylle gesien het, het die onderlaag en die corrector ook baie goed op my merkie gegaan, weer eens, en natuurlijk, maar ek verwys van my acne, en natuurlijk my rooi vlek in my gezicht. Kan jylle sien? Jylle kan het eers nie sien nie, nee. Jylle asjeblief moet ook die baie poeier om jylle oor sit nie. As hy, het lyk goed, nee. Ok, dan gaan ek my wenkbrauwe doen. Jylle, ek gebruik natuurlijk
die tattoo ene, soos julle kan sien, ek gebruik natuurlijk een kwassie om my wenkbrauwe in te kleer. So nou kan julle sien hoe gebruik ek my alledaagse garnering. Ek trek my gewoonlik so 'n streepie. En maak seker dit is gelyk met jou neus daar. Sien nou moet ek nog 'n eentjie verder trek. En so julle, soos julle nou kan sien, dit is selfde in lyn met my neus. Ekskuus julle, ek sien nou ek het hier nie reg aangesit nie, vra om verskoning. En soos ek vir julle ook gesê het, vandat ek hierdie reeks gebruik, ek is letterlik van een product na ander product gewees, so ek kan verseker 'n verskil sien vandat ek gebruik maak van Shallow Beauty. Sê, dit lyk goed. Daar gaan ek oorgaan na my palet. Dit is ook in voorraad julle, so julle kan effektief al die kleurskakerings, jy weet, bietjie meer rond speel en natuurlik die kleur opsit waarvan jy hou. Ek gaan net weer 'n baie natuurlike gesiggie opdoen vir julle. Kyk hoe hy wonderlike blink en glans voorkoms gee die Ashara ook. En natuurlik as daar enige vrae is in verband met ons produkte, asseblief wees in kontak met die kontaknommers wat op ons webtuiste sal wees. So dit is Johannesburg, Pretoria, Durban en Port Elizabeth. En soos ek vir julle vorige keer ook gesê het, ons het natuurlik gekwalifiseerde gemeringkunstenaars wat die regte kleurskema of die regte kleurskakering vir julle sal kan kies. Ok, nou gaan ek na die ligte kleur, gaan ek so bietjie op na meer van 'n kleur in my gesig. Soos ek gesê het, gaan ek 'n baie natuurlike voorkoms vir julle doen vandag. En julle kan sien. Ek sal nou vir julle wys wat se kleur ek gebruik het. So wanneer julle julle palet kan koop, kan julle hierdie stap vir stap volg. Nou gaan ek bietjie oor na my donker eyeshadow toe. Is net om bietjie my oë meer uit te bring. En jy gaan sien, hoe meer jy oefen,
hoe meer gaan jy 'n prou word. Okay, soos ek gesê het, gaan ek meer 'n donkerder kleur opsit, dit is maar net om my oë meer uit te bring, maar sorg dat jy dit daarom reg, jy weet, basis invryf. Dit is nie nodig om jy hele oog te dek met die donker kleurskakering nie. Dit is baie goed om lekker rond te speel julle. So gaan julle, soos ek julle sê, so gaan julle met tyd leer wat se kleure sal by julle pas en natuurlik die manier hoe jy dit aansit. Ek wil net gou weer terug gaan na my natuurlik soos ek julle gesê het, gaan nou vir julle wys as ek kleure ek alles gebruik het, dat julle kan sien. Nou gaan ek my heel donkerste, en dit is swart, maar jy kan bruin ook gebruik, net hier op die punt van jou oog te sit. Blend het nou lekker in en nou dat jy dit nou lekker ingeblend het, kan ons oorgaan na jou eyeliner julle. Excuse, ek het vir julle gesê, ek gaan vir julle precies wys wat se kleure ek gebruik. Is ek het eerste gebruik gemaak van my Pixie Dust wat ek reg oor my oog gesit het en toe het ek die champagne en die glam en die treasure net so klein bietjie gemeng om met die reg om reg oor my oog op te sit. En natuurlik die bruin gedeelte wat ek gebruik het is die burgundy wat ek hierso oorgebring het en dan hierso in die hoeke het ek gebruik gemaak van die black sand. Julle kyk hierdie fantastiese kleure op hierdie palet. Genade, dit is pragtig. Mens kan so lekker rondspeel met jou kleurskakerings, né? OK. Na dit gaan ons oor na jou eyeliner toe julle. Yes, ek sit myne altyd maar op my lid self. Baie mense gebruik dit op 'n ander manier. Elkeen het maar sy eie manier om gebruik te maak daarvan. Maar ek sit myne op my lid. Hierdie kant ook. En dan sit ek hier op my lid bo. Is maar net dat jy oë nou net meer moet uitstaan. Dit lyk goed. Na dit gaan ek gebruik maak van ons liquid liner. Ek gaan net so 'n bietjie nie hoekies sit. Reg oor my oog. Weer eens in die hoekie. En reg oor my oog. Dis letterlik net op die lyne van jou ooglid. Na dit gaan ons mascara aansit. Is nie nodig om baie aan te sit as jy lashes aan het julle. Jy gebruik weer eens ook net 'n minimaal daarvan. Probeer maar elke haartjie wat jy het om die mascara aan te sit. Dan gaan ons oor na ons kleur in ons wange. Hier is ook weer een van Shallow se blush.
Ek begin altyd hierdie kampanje, mense doen dit van jou, maar ek verkies dit van jou, dan trek ek om basis deur, en dan begin ek om net so in te blend. Jy hoef jy baie van dit gebruik, en dan gaan jy nou wees wat ek nog gaan doen met dit. Daar gaan ek weer gebruik maak van my gunsteling van Charlotte Beauty, Let Me Live. Dit is die Radiant Image. En soos ek julle laas gesê het, my gunsteling kleure in die palet, daar's baie ander kleure ook, maar ek verkies natuurlik die Rosy and Ready as 'n Kimiboo. Dis al kat se naam so by the way. 'N wonderlike troeteldiertjie. Sy's baie erg rom, hoor. So, ek wil net weer eens noem, ons onderlaag dek 4 keer of meer, dit dek 5 keer of meer, en dit kan 4 keer of meer gebruik maak, wat jy kan gebruik maak in jou gesig, hoor. Die Rose and Ready sit ek maar net hier om nog meer kleur in my gesig te gee, so jy kan sien op my wange, en soos ek laas gesê het, ek het natuurlike hoë wangbene. Ek gaan ek oor na my Kimiboo toe, sit om my ekstra glans in my gezicht te sit julle. So klein bykie op my neus. Dan bring ek het iets op my hier onder. Gaan ek ook een bykie sit en natuurlijk hierbo op my voorkop. So julle, en daar gaan ek gebruik maak van ons wonderlike rooi lipstik. Hoe rooier, hoe mooier. Prachtig, nee. Julle geef my so 2 minute om my finale voor concealer te wys. Hi allemaal, so ja, soos ek weer gesê het, gaan ek weer terugkom met 'n volledige gesig. Julle, dis my gesig. Ok, ek wil ook net baie grof julle noem, dat ons het, ons lewe reg oor Suid-Afrika af. Julle kan ons enige tyd WhatsApp vir 'n konsultasie op 079-272-4713. En natuurlik ons webtuiste is www.perfectshade.co.za. Julle, ons sien vreeslik baie uit om van julle te hoor. Ons wil hê julle moet weer in julleself glo en weer uniek te voel op jou eie manier. Elkeen het sy eie manier om uniek te voel. Ons wil julle daar selfvertroue weer laat opbou sodat jy in jouself kan glo. En ja, en baie dankie dat julle na ons weer die opnames kyk. Ons waardeer julle ondersteuning. Like, share, comment, gaan mal julle. En ek hoop julle het 'n lekker naweek verder. Mag dit goed gaan.